gemeente, ons is aan die begin van 'n nuwe seisoen in die kerk. So vandag met die Fotum en Seun groet, wil ek eintlik net vir jou bietjie konteks gee, bietjie vertel van waar is ons in die kerklike jaar. So ons is in 'n nuwe seisoen, nie winter nie, dit ook. Maar ons is aan die begin van 'n nuwe seisoen, nuwe fase in die kerklike jaar. Ons het mos nou Paasfees gehad, en het ons Pinkster gehad, en nou gaan ons in die tydperk in wat hulle noem Koninkrykstyd. Nou Koninkrykstyd gaan van Pinkster af tot en met Advent. Advent is Kersfees, nê? So vir die res van die jaar tot en met Kersfees is ons in Koninkrykstyd. So dit is eintlik die seisoen in die kerklikse jaar wat die langste is. En eintlik praat ons so min van hierdie tyd in die kerklike jaar. Party mense noem dit sommer net gewone tyd. Want daar's nie 'n groot gebeurtenis in Jesus se lewe wat ons hier in hierdie tyd vier nie. So baie praat sommer net van gewone tyd. Nou wat doen ons in Koninkrykstyd? Dit gaan oor die heerskappy van Christus. Ons het nou net gevier dat Jesus vir ons aan die kruis gesterf het, dat hy 3 dae later opgestaan het uit die dode, dat hy opgevaar het na die hemel, dat die Heilige Gees aan ons uitgestort is. En nou fokus ons op die wat nou. Hoe leef ons hierdie verlossingsgebeure van Christus in ons elke dag? In ons werk, in ons lewe, by die huis, op die pad. Wat beteken dit vir ons? So ons fokus op die toepassing van Christus se verlossing. En as jy gewonder het, die kleure wat in Koninkrykstyd uitgebeeld word of gebruik word, is die kleur groen. Nou dit is heel toevallig dat ek groen aan het, dis seker omdat ek in my voorbereiding aan groen gedink het, en toe vanoggend sommer groen aantrek. En daarom sal julle sien, meeste van die tyd hang die groen kleed ook voor die kansel, as 'n simbool van 'n nuwe seisoen en van groei van lewe. So vanoggend as loflied gaan ons hierdie nuwe seisoen insing, met die lied Soek alleeers die Koninkryk van God. Nou weet jy dat dit 'n Bybelvers is, dat daardie lied op 'n Bybelvers gebaseer is. Uit Matteus 6 lees die vers as volg: Maar soek eers die Koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Moet julle dus nie bekommer oor die dag van môre nie, want môre sal hom oor homself bekommer. Ek dink dis die beste advies. Moenie worry oor môre nie, want môre worry oor homself. Elke dag het genoeg van sy eie kwaad. Soek alleeers die Koninkryk van God. Mag dit vanoggend jou gebed wees as jy voorberei vir ons erediens. Here, ons soek U eerste. Ons prioriteit is eerste U Koninkryk. En dan weet ons en ons vertrou dat U die res sal voorsien. Ons het verlede week in donderdag wat verby is, het ons kerkraadse vergadering gehad, en ek wil net vir julle so 'n bietjie terugvoering gee na aanleiding van kerkraadsvergadering. Die grootste en die belangrikste saak vir nou is, daar's eintlik 2 goed. Die een is dat ons 'n bazaar datum nou gefinaliseer het, soos wat op die almanak is. Hy gaan nie skuif nie, ongelukkig nie. Daar ons het probeer kyk na ander datums, daar is nie. En ons verloor ongelukkig 2 of 3 groot sleutelspelers wat altyd deel is van die beplanning en die aanloop, die verkope op die dag. Maar ons vertrou dat julle sal help om die hande vol te maak en dat die resepte wat vir ons geleen sal word in Anne Baksteresse se kombuise net so smaaklik sal wees. So die 25ste Julie gaan dit hier by Westville gemeente wees. Die advertensies is nou gemaak, ons gaan dit hierdie week begin uitstuur. Ek vra vir jou groot asseblief, plaas dit op jou gemeenskapsgroepe. Ons gaan die Afrikaans en die Engelse advertensies sit, sodat ons voete kan kry, mense kan kom kry wat geld van buite afbring. Dat dit nie net ons ou sentjies is nie, maar van buite af ook is. So sit dit op jou WhatsApp groepie, in jou
kompleks, in jou omgewing, jy weet al die nuus wat hulle almal so deel, post jy ook asseblief vir ons die bazaar. En dan saam met dit, natuurlik gaan daar 'n lys van benodighede uitgestuur word, so vinnig as wat ons dit kan finaliseer. En ons gaan dit weer doen soos met die wynproe, 'n klomp goedjies lys en dan kan jy net 1 of 2 van dit tik wat jy bereid sal wees as jy sal wil skenk of soos ouer gewoonte, as jy kan skenk deur jou diensbaarheid, sal ons dit ook waardeer. Die hande om voorbereiding te doen en die hande op die dag is een van die grootste take. So asseblief en dankie, by voorbaat dankie. Dan die ander groot saak wat ons net vir julle wil terugvoering gee, en dit is eintlik nadat ons gepraat het oor die skerm en die skrif wat moeilik raak om te lees. Die balpies van die projektors hou nie baie lank nie, so mens vervang hom en dan gaan hy maar weer, dit verswak maar ongelukkig net. Dit is ouer tegnologie, so daar's 'n verskillende paar opsies wat ons kon doen en oorweeg. En verlede jaar met die 50 jaar viering, het ons 'n skenking ontvang van die De Koks. Daardie skenking sou aanvanklik eers aan iets anders geallokeer geword het, maar dit het nie uitgewerk soos wat ons gedink het dit gaan of gehoop het dit sal gaan nie. En toe het Tannie Molly teruggegaan na die De Koks toe en gevra of ons daardie skenking sou kon gebruik om dan 2 groot skerm TV's op te sit. Een wat dan hierdie kant na julle toe gaan wys en een wat hierdie kant na julle toe is, sodat dit die kwaliteit van dit wat ons sien en die woorde beter kan wees. So ons kleur op ons prentjies gaan mooier lyk, maar ook die skrif wat dan op dit gaan wees, gaan mense net makliker en beter kan sien. So ons is vir die De Koks baie dankbaar vir daardie skenking. Dit is jammer dat hulle dit nie self sou kon beleef meer nie, maar ons gaan 'n plaatjie opsit om te sê, dit is steeds deur hulle geborg. So Marnus en een van die ouens van die Presby's, hulle is besig met die navorsing oor watter grootte gaan die beste werk, en dan ook dan natuurlik na die pryse. Nee, dit is 'n groot deel van die beplanning en die navorsing, is wat dit ons gaan kos. So dit gaan nou nie volgende week al gedoen wees as julle hier is nie, moet nou nie so haastig raak nie, raak vir my rustig, maar so spoedig as wat ons moontlik dit gedoen kan kry, sal dit dan opwees. Kyk, dit was 'n mondvol. Kom ons gaan na die woord toe. Jy kan nog een vir my aangaan asseblief. Tydens Pinkster het ons na die tema gekyk, die Koninkryk van God in die Heilige Gees. En ek moet nou vir julle sê, die wat nie daar was nie, julle het uitgemis. Julle het wrintie-waar uitgemis. Dit was 'n heerlike gesprek en gekuier. 'n leersame oomblik by God se woord. Die gesprek was so lewendig geweest, dat ons gevoel het, ons wil eintlik net bietjie kom terugvoering gee aan julle, oor wat die Heilige Gees op ons hart gedruk het, tydens Pinkster. Want daar is belangrike en kosbare gesprekke, wat God se woord vir ons oopgemaak het. Ons het gekyk na die gelykenisse wat Jesus vertel, oor wat is die Koninkryk van God. En ons het by hulle stil gestaan met 2 vrae. Die eerste vraag is, wat leer Jesus ons? Wat is die Koninkryk van God? En die tweede vraag, wat beteken dit vir Westville? So vanoggend gaan ons daai 2 vrae vra, wanneer ons God se woord oopmaak. Wat is die Koninkryk van God in die Heilige Gees? En wat beteken dit vir Westville? Nou, ek kan nie al die gelykenisse wat ons gelees het in 'n week vanoggend kom inpas nie. Maar die een wat die gesprek by ons, wat die Heilige Gees kom roer het by ons, wil ek vanoggend met jou deel. So jy is welkom om die woord van God by jou oop te maak as jy hom saamgebring het by Matteus 13. En terwyl jy God se woord reg kry, gaan ek vir ons 'n gebed doen. Hierdie gebed is 'n gebed wat Richard Foster geskryf het oor die werk van die Heilige Gees. En ek lees hierdie gebed vir jou vandag. Gees van die lewende God, wees die tuinier van my siel.
Hoe lank wag ek nou al op U, Here? Stil in die koue winter van my siel. Maar nou, in die kragtige naam van Jesus Christus, waag ek om U te smeek. Hark weg die dooie blare van die verlede. Vergrys die harde kluite van my weerbarstige gewoontes en groewe. Werk diep in my in die ryk kompos van nuwe visie en vreugde. Plant diep in my siel U lewegewende woord. Versorg, gee water en kom koester Heilige Gees, totdat die nuwe lewe in my ontkiem, groei en blom. Amen. As ons vanoggend hierdie gelykenis in Matteus lees, of gelykenisse in Matteus lees, is daar twee goed wat ek dink ons moet net in ons agterkop hou, voordat ons begin lees. Die een ding is, wie was die eerste hoorders? Met ander woorde, met wie het Jesus gepraat, toe hy hierdie gelykenisse vertel het? En die tweede ding is, wie was die eerste lesers? Vir wie het Matteus hierdie dan geskryf? Kyk, die eerste hoorders. In die begin van Matteus 13 lees ons, Jesus praat met 'n groot klomp skare, 'n groot klomp mense bymekaar. Hy leer hulle. Hy vertel van hulle vir God. En dan sê hy op 'n stadium, maar julle moet nou weggaan. Hy stuur hulle eintlik weg. En dan bly al sy disippels by hom oor. So die gedeelte in Matteus 13 wat ons nou gaan lees, is 'n intieme gesprek wat Jesus met sy disippels en 'n paar ander mense het. Met ander woorde, hierdie is nie 'n evangelisasie oomblik wat Jesus met almal praat nie. Hy leer dit vir die mense wat hom reeds volg, vir sy disippels, hoe leef ek nou in die koninkryk van God? Dan die eerste lesers. So met ander woorde, so 70 tot 90 jaar na Jesus se dood, skryf Matteus hierdie boek. En hy skryf dit hoofsaaklik vir Jode. En Jode wat Jesus as die Messias herken. Met ander woorde, dit is mense wat diep wortels in die Ou Testament het. Hulle het groot geword in die Ou Testamentiese reëls en regulasies en wette. Maar nou sien hulle Jesus as die Messias. Nou is daar spanning. Daar's konflik, innerlike konflik en goed waaroor hulle praat. Want daar's 'n verskil tussen die verwagting wat hulle gehad het oor wie die Messias sou wees en hoe die koninkryk van God sou lyk wat hierdie Messias sou bring. En dit wat Jesus kom doen het. Die twee verskil van mekaar. En op 'n manier skryf Matteus, as jy te min verwag, gaan jy verras word. En as jy te veel verwag word, gaan jy moontlik teleurgesteld wees. Soos wat die Jode sou gewees het. En dan kom lees ons in Matteus oor die koninkryk van God. Maar jy gaan hoor as ons nou lees, praat Matteus nie van die koninkryk van God nie. Hy praat van die koninkryk van die hemele. Hy bedoel daarmee die koninkryk van God. Maar nou onthou, hy skryf vir Jode, vir Israeliete, wat in die Ou Testament die 10 gebooie en al die wette onderhou het. So vir hulle was dit so belangrik om nie die naam van God te misbruik nie. Hulle was so streng daaroor dat hulle ander name vir God gebruik het om nie sy naam verkeerlik uit te spreek nie. 'n Teken van totale respek en ons wil nie u naam misbruik nie. So dis een van die moontlikhede hoekom Matteus dan skryf van die koninkryk van die hemel, dat hy God se naam nie verkeerlik gebruik nie. 'n Ander moontlikheid is ook dat Matteus beklemtoon
dat God soewerein is, dat God in beheer is, dat hy die koning is van hierdie koninkryk. En so verbind Matteus dit ook met die profesie. OK, kom ons lees. Dis net 'n paar verse. Ek gaan dit vir jou lees. Matteus 13 vanaf vers 44. Die koninkryk van die hemele is soos 'n skat wat in die veld begrawe lê. 'n Man het dit ontdek en weer toegegooi. Uit blydskap gaan verkoop hy alles wat hy het en koop daardie grond. Verder is die koninkryk van die hemele soos 'n handelaar op soek na goeie parels. Toe hy een baie kosbare parel vind, het hy gegaan en alles wat hy gehad het verkoop en dit gekoop. Verder is die koninkryk van die hemele soos 'n treknet wat in die see uitgewerp is en van alle soort vis gevang het. Toe dit vol was, het hulle dit op die strand getrek. Hulle toe gaan sit en die goeies en die houer bymekaar gemaak, maar die slegtes uitgegooi. So sal dit wees by die volëinding van die tyd. Die engele sal uitgaan en hulle sal die bose mense tussen die regverdiges uithaal en hulle in die vuuroond gooi. Daar sal 'n geween en 'n geknars van tande wees. Nou vra Jesus vir die disippels, verstaan julle al hierdie dinge? Ja, het hulle hom geantwoord. En hy het vir hulle gesê, daarom is elke skrifkenner wat 'n leerling in die koninkryk van die hemele geword het, soos 'n huiseienaar wat nuwe en ou dinge uit sy skatkamer haal. Toe Jesus hierdie gelykenisse voltooi het, het hy daarvan weggegaan. Eers net tot daar. Waarskuwing, jy gaan so 'n bietjie jou verbeelding moet gebruik as ons praat oor hierdie gelykenisse. Hoekom? 'n Gelykenis is 'n storie wat Jesus kom vertel met 'n geestelike waarheid. Hy vertel 'n storie, maar daar's 'n geestelike waarheid wat hy met hierdie storie wil uitbeeld. Jesus sê ook dat gelykenisse so vertel word. Hy vertel gelykenisse so dat die wat dit moet verstaan, sien die waarheid raak. Maar die waarheid word verberg, word weggesteek van die wat se harte verhard is, die wat dit nie moet verstaan nie. So daarom het jy so 'n bietjie jou verbeelding vanoggend gebruik as ons gaan praat oor hierdie gelykenis. En ek wens ek kon al hierdie gelykenisse vanoggend, maar daar's nie, ek gaan julle besig hou tot nog middagete en dan gaan ons die wijkbyeenkoms by Wijk A mis. So dit gaan dan nie vir my aangenaam wees nie, want ek is lus vir pudding vandag. So ons gaan net eers kyk vandag na die gelykenis van die skat en die parel. So hier vind ons 'n vloei in hierdie gelykenis. Iets gebeur. Die eerste ding wat gebeur is daar's twee mense. Die eerste persoon loop in die veld en dan kom hy op hierdie skat af. Hierdie skat was weggesteek, begrawe, toegegooi en dan vind hy hierdie skat. Hoekom hy in die veld gegrou het, hoekom hy dit gevind het, dit weet ons nie. Wat ons weet is, hy het dit gevind. Dit was weggesteek, hy het dit gesien. Die tweede persoon is op soek na mooi parels. En dan eendag kry hulle dit. Kry hy hierdie kosbare parel. En in beide van hierdie persone se lewens besef hulle dat die waarde van dit wat hulle gevind het groot is. Ek wil gou hê jy moet daaraan dink. Die waarde van hierdie skat en die waarde van hierdie parel, was dit verander? Van weggesteek tot gevind. Het dit hulle minder waarde gehad toe hulle weggesteek was? Of meer waarde toe hulle gevind is? Dit voel nou 'n moeilike vraag, want hoe kan iets waarde hê as daar nie waarde aan dit gegee word nie? Maar tog het hierdie twee persone die waarde van dit wat weggesteek was, gesien en hulle daarop gereageer. So net omdat iemand nie besef het dit is nie waardevol nie, of dit nie gevind het nie, het nie die waarde van dit minder gemaak nie.
Maar dan, op 'n dag, vind hierdie twee persone hierdie skat en die kosbare parel. Die persoon wat die skat gevind het, doen 'n vreemde ding. Hy gaan gooi hom dadelik weer toe. Hy draai om en hy loop weg. Nou, ek wil nou nie uit Pinkster uitpraat nie, wat in Pinkster gebeur, bly in Pinkster. Maar het hierdie reaksie op hierdie skat wat gevind is, nou vir ons 'n warm gesprek gegee. Want as mense dit eerste keer lees, klink dit selfsugtig. Hy wou hierdie skat hê, en hy het dit toegegooi, weggesteek, teruggegaan, en dit weer kom haal. Maar ek dink ons moet ook besef, dat hierdie persoon wat die skat gevind het, nie die eienaar was van die grond waarop dit gevind is nie. So as hy nie daardie skat sou vat, hy het dit mos nou gevind, nou vat hy dit, dan sou dit diefstal wees. Dis nie soos toe ek 'n kind was en jy laat val iets, dan skree almal ys. Ys. En die persoon wat dit dan optel, dis hulle sin nie. Want in die antieke wêreld het hulle nie 'n bank gehad nie. Hulle het nie kluise in hulle huis gehad nie. So waar het hulle waardevolle goed geberge? In die grond. Hulle het gaan wegsteek in die grond. Wanneer 'n oorlog sou uitbreek, sou hulle die goed begrawe om dit te beskerm. En baie keer het daar van hierdie skatte weggeraak. Party is van vergete. Julle het dit ook al gedoen, hè? Jy bære iets, want ek onthou ek bære hom hierso. As jy hom weer wil gaan so, hy is nie daar waar jy hom gebære het nie. So dit is een moontlikheid dat hierdie persoon nie die grond besit het nie. So hy wou sy nuwe skat beskerm, dat niemand dit moet sien nie besef hoe waardevol hierdie stuk grond is nie, en dan wil hy die grond kry, dat hy sy skat kan kry. Ek dink die tweede gelykenis help ons ook hierso. Want toe Jesus die storie begin vertel, toe sê hy, daar was 'n man wat 'n mooi parels gesoek het. Goeie parels gesoek het. En wat se parel kry hy? Kosbare parels. Sien jy die verskil in die manier hoe Jesus die parels beskryf? Mooi, goeie parels en parels van waarde. Dat dit wat hulle gevind het, oortref alles in waarde van wat hulle het. Dit is so waardevol, dat ek enigiets sal doen, dat hulle enigiets sou doen, om dit te beskerm en te bewaar. En het jy gesien hoe die eerste persoon wat die skat kry, hoe hy, met watter emosie hy reageer? Die 83 vertaling sê hy was baie in sy skik. Dit klink soos die 83 vertaling, hy was baie in sy skik. Die 2020 vertaling sê uit blydskap. Die Nuwe Lewende vertaling sê hy was oorstelpt met vreugde. En die Griek sê hy net vreugde. Met ander woorde, dit wat hy gevind het 'n emosionele reaksie in hom oorlaai, dit is korrek, maar die vreugde wat hy gevind het, was toe hy die skat ontdek het. Nie toe hy alles verkoop het en die grond gekoop het nie. Toe hy die skat ontdek het, het hy daardie vreugde beleef. Daardie vreugde wat hy beleef het hom gedryf, het hom gemotiveer om daardie grond te gaan koop. Hy het nie die grond gekoop, die skat gevind en toe het hy vreugde nie. Die vreugde was in die vind van die skat. Die opgewondenheid was nie net omdat hy dit nou besit nie, dit is hy het gevind. En ons weet Bybelse vreugde is meer as net ons omstandighede. Dis 'n vreugde, 'n tevredenheid wat op God gebaseer is, in God geanker is. Nou wat doen hierdie twee mense? Nadat hulle dit gevind het, besef hulle besit niks in hierdie lewe wat kan vergelyk met dit wat hulle
gevind het nie. Dat dit wat hulle gevind het, oortref alles in waarde. Soveel so, dat hulle alles gaan verkoop het wat hulle het, om daai wat hulle gevind het, te kan kry. Vir ons klink dit baie vreemd. Vir ons sal dit moeilik wees om alles wat ons verkoop, alles wat ons besit, te verkoop, om een skat te vind. Maar tog, maak ons baie skuld, om goed wat ons dink waardevol is na te jaag. So ons eintlik besef ons, dat wanneer jy besef wat die waarde van iets is, dat jy enige iets sal doen om dit te kry. En dan weet ons ongelukkig nie wat gebeur nadat hulle hierdie skat in besit neem nie. Ek wens Jesus kon net nog een sinnetjie bysê. Maar miskien was dit juist die punt wat Jesus nie wou maak nie. Nie oor wat jy doen nadat jy die skat kry nie, maar oor die skat wat jy vind. So wat beteken hierdie gelykenis vanoggend vir ons? Ons het tydens Pinkster, as jy vir my aangaan na die volgende slide, het ons gevra, wat is die koninkryk? So ons het gevra, wat beteken al hierdie gelykenisse, en ons het 'n lys gaan maak. Ek gaan daai lys vir julle ook op die WhatsApp groep neersit. Die eerste ding wat ons gesê het, die koninkryk van God is nie 'n kerkgebou nie. Dis nie stoele nie. Dit is nie 'n orgel nie. Dit is die koninkryk van God is God en sy kinders. Ons het gesê die koninkryk het 'n hoof, het 'n leier, en dit is Jesus. Ons het met hemelvaart uit Efesiërs uit gesien dat Jesus aan die kerk gegee is. Ons het gesê dat die koninkryk van God is eksklusief. Nou dit klink verkeerd, ons hou nie van dit nie. Want dit voel of ons mense uitsluit, maar ons doen. Want ons sê, as jy in die koninkryk van God wil inkom, is die sleutel tot daardie koninkryk Jesus. Jy word 'n kind van God deur te sê, ek glo in Jesus se verlossing. Maar dit is ook inklusief. Almal word uitgenooi na die koninkryk toe en word ingenooi in die koninkryk in. Ons het iets daarvan gelees in een van die gelykenisse vanoggend wat soos 'n treknet is. Dit vang klomp visse. Goeies, minder goeies, en so is die koninkryk van God ook. Vir goeie mense en gebroke mense. En dis nie ons werk om te oordeel in die kerk, in die koninkryk, wie's die goeie en wie's die gebrokene nie. Jesus sê, die engel self sal dit eendag doen. Ons het gesê, die koninkryk van God is lewendig, want ons het 'n lewende God wat ons hoof is. En ons as mense is die mense in die koninkryk, so daarom moet die koninkryk lewendig wees. Ons het gesê, die koninkryk van God is dinamies. Met ander woorde, dis die manier hoe ons die werking van die Heilige Gees uitleef elke dag. Dit maak dit dinamies. En ek gaan nog 'n bietjie paar preke oor dit hê later. En dan het ons gesê, die koninkryk is 'n skat. Die koninkryk is 'n geskenk wat ek en jy ontdek. En soos in hierdie twee gelykenisse is daar party mense wat die skat van die koninkryk toevallig ontdek. Net eendag openbaar God aan hulle die koninkryk en hulle vind die koninkryk. Ander mense soek hulle hele lewe lank na die koninkryk van God. En hulle vind nie vrede tot hulle dit by God vind nie. Maar weet julle wat is mooi aan die skat van die koninkryk vir ons? Is dat dit in ons alledaagse lewe is. Hierdie skat en hierdie parel was in grond begrawe. Was tussen 'n klomp ander
goed wat hulle net daar gelê het. En toe's die waarde van dit gesien. En vir my en vir jou is die waarde van hierdie skat van die koninkryk van God in ons elke dag se lewe. Dis nie net hier waar ons as klomp heiliges bymekaar kom nie. Dis daar buite in die grond van ons elke dag. Dis hoekom, jy kan gou vir my 'n paar teruggaan asseblief. En daarso. Dietrich Bonhoeffer het gesê, the kingdom is like a treasure that breaks into ordinary life and demands a radical reorientation of values. Everything else becomes secondary. Dis 'n gewone skat, 'n kosbare skat wat in ons gewone lewe 'n radikale verandering bring. Maar hierdie skat is waardevol. En wat maak die koninkryk van God waardevol? Hoe heg ons waarde aan God se koninkryk? Ek dink dit sou begin deur te sê God bring sy koninkryk bymekaar. Hoeveel meer waarde kan ons aan iets gee om te sê dis deur God self? Dis die hoogste waarde wat ons vir dit kan gee. En verder meer is Jesus die hoof van dit. Die hoof van die kerk. En as jy nou dink aan hierdie twee gelykenisse van die skat en die parel, sou mens ook kon sê, dit is soos mense wat vir Jesus vind. Jesus is die skat. En hoe waardevol is dit nie om sy verlossende krag in ons lewe te besef nie. En hoe waardevol is dit nie dat hy ons roep om sy mense te wees nie. Jy kan vir my nog een aangaan asseblief. The kingdom of God is worth everything because in it humanity finds life as God intended. Niks kan vergelyk word met die waarde van God se koninkryk nie. Omdat ons self sukkel om woorde aan dit te gee oor hoe waardevol dit is. Die koninkryk van God is vreugde, dis vrede en is 'n totale opoffering en oorgawe. Hierdie twee mense wat besef het wat hulle ontdek en alles weggee om hierdie skat te kry. Dit is wat die koninkryk van my en van jou vra, dat ons iets sal moet prysgee, moet agterlaat om deel te word van God se koninkryk. Vir party van ons mag dit dalk ons geld wees. En as ek nou 'n charismatiese prediker was, kon ek julle nou lekker manipuleer met hierdie vers om te sê, maak oop julle bank, oop julle beursie, sal uit julle kaarte. Maar ek dink nie dit is wat Matteus bedoel nie. Ek dink partykeer is daar ander goed waaraan ons klou, wat ons dink waardevoller is, van meer waarde is, as God en sy koninkryk. En dan kom die vraag, is ons bereid om dit prys te gee, om in sy koninkryk te leef? Dan is daar nog 'n klomp ander goed, oor sy koninkryk wat ek met julle wil deel. Maar ons sal op 'n later tyd. Die vraag wat ek jou mee wil afsluit, is die laaste prentjie. Is God se koninkryk is nie 'n kerkgebou nie, dit is God en sy mense. Maar Westville gemeente, ons as 'n gemeente, is die koninkryk van God in die kleine. Met ander woorde, ons moet sy koninkryk weerspieël. Dit wat ons nou net gesê het, die koninkryk van God is, moet tussen ons hier ook wees. Ja, reg oor die wêreld met al die gelowiges saam, ja, dit is so. Maar in die kleine moet dit waar wees van ons. So vanoggend is my vraag waarmee ek wil afsluit en ek wil jou daarmee hier huis toe stuur. Is Westville gemeente vir jou vol waarde of waardevol?
Want as ons sê dis vol waarde, beteken dit moet prysmatig wees. Met ander woorde, dit moet niks ontbreek nie. Dit is perfek. Ons bankrekening is perfek, ons kategese is perfek, ons kerkgebou is perfek, niks ontbreek nie. Alles is vol waarde. Ek dink nie dis wat die koninkryk is nie. Die vraag is Westville vanoggend vir ons nog waardevol? As 'n koninkryk, as deel van die koninkryk van God. En as ons sê ja, dan besef ons dis 'n skat uit God se hand uit. En ons moet leef om te besef dat hierdie skat van meer waarde is as enigiets in ons lewe. En ek wil vir julle eerstens sê, ek sien dit. Ek sien dat Westville vir julle waardevol is. Ek sien dit. Ek sien die opofferings wat julle maak. Die goed wat julle prys gee om ons gemeente as die koninkryk van God te ag. So ek wil vir jou eerstens dankie sê. Maar ek wil vir jou ook vra, is Westville vir jou waardevol? Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vanoggend u woord kon oopmaak met 'n teksgedeelte wat tweesnydend is. Wat ons besef, Here, hoe waardevol u koninkryk is. Wat ons besef, Here, dat hierdie skat is wat u vir ons gee. En ons wil vir u dankie sê. Here, dankie dat woorde ons selfs nog ontbreek om die waarde van u koninkryk te beskryf. Here, maar ons wil jammer sê, dat ons soms die waarde van u koninkryk vergeet. En Here, ons gemeente se hart, wat ons gehoor het, is dat ons 'n dinamiese gemeente vir u wil wees. Wat leef in die werking van die Heilige Gees. Heilige Gees kan openbaar hierdie week vir ons. Hoe ons kan leef om die skat wat u vir ons gegee het, wat 'n gemeente is, 'n gemeenskap is, te bewaar en te beskerm. Nie omdat ons dit wil wegsteek nie, Here, maar omdat dit vir ons so kosbaar en waardevol is. Dankie, Here, dat ons nie in ons eie krag hoef te doen nie, maar dat ons dit deur die werking van die Heilige Gees kan doen. Amen. Ons Vader wil ons hierdie week met sy seën uitstuur. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.